Goedemorgen jullie, mijn naam is Izaal Hoofman, ik is een leefstijlchef en op hierdie koude donderdagochtend maak ons vanochtend een gezonde weergawe van een hoenderpastei. En soos jullie hier kan sien aan mijn linkerkant, ek het hom gegarneer met een klein beetje paprika en sesamiesaad. Aan die binnenkant is die traditionele hoenderpastei wat je krijgt, daar is wortels in, daar is erkies in, hoender en een klein beetje timie. Nou kom ons hardloop gauw deur die bestanddele een vir een, want het is regtig so eenvoudig soos wat het klink. So ons begin soos wat ek gesê het met een beetje gedroogde timie. Ek hou van altijd om af te rond met die vars timie. Dan het ons ouder gewoonte ons woestijn sout. Ons gaan swart korrelkie peper wat ek klaar fijn gemaal het insit. Ons sesamiesaad. Hierdie is erkies wat ek net ontvries het. Hierdie tyd van die jaar, vir een of ander rede, kry mens nie te veel vars erkies op die rak nie. Ek het gesukkel om te kry natuurlijk. Dan hierdie wortels is die wat jy in die pakkie kry, die stokkie wortels, wat ek vir 5 minute in die microgolf gestoom het en dan net in blokkies gesnyd. Maar ek het wel vir julle net om te wys hoe mooi die wortels lyk, het ek hier aan my regterkant vir julle ook gemaak. En dan, hoe kan mens nou pastei maak sonder prachtige rooi slaai eie? En dan last but not least, ons maak ons nou hoenderpastei. Nou met klein bietjie tyd te spaar het ek 2 redelike stewige groot hoenderborsies hier in klein blokkies opgesny vanoggend, maar ek het net hier aan die regterkant vir julle gewys hoe dit wel gelyk het om het van die rak af te kry. Nou dan gaan julle dalk vir my vra wat kom in die deegformaat, want ek maak glad nie van suiwel of meel gebruik nie. Nou in hierdie shaker of in hierdie houertjie is hier 280 ml eierwit. Ons gaan net hierdie eier hierdie metaalballetjie, soos het hulle noem, en gooi net so eenvoudig soos dit. Ons het 1 eetlepel amandelmeel. Ons het 1 eetlepel, hierdie is vlak saaitjie, soos julle kan sien, ek het dit letterlik net alles by mekaar gegooi. En dan 'n knippie sout. Nou hierdie is so eenvoudig soos dit. Op met hierdie deksel. En ek sal altyd baiesies is ook gemaak in die kombuis, want nou begin die skit werk. Soos letterlik so net eenvoudig tot 30 sekondes min of meer en dan bak jy hierdie in 'n pannekoekpan. Nou ons kan hierdie later gaan want ek gaan later weer terugkom om saam met julle te kuier. So kom ons begin met die bestanddele. Nou ek gaan een van hierdie rooi slaai eie gou vir ons opsny in wielietjies en dan gaan ek dit begin braai in die pan met olyfolie. En dan gaan ek die fyn stukkies hoender insit wat ek gesny het, sout en peper en 100 ml amandelmelk. Nou, dit is nou maar net half om die romerigheid in die resep te kry en ek is baie lief om amandelmelk of meel in al my vleis dis te gebruik vir die eenvoudige rede, dit is 'n alkalizer. Nou julle, ons gaan hier met die eie begin en dan, daar's 'n rede hoekom ek 2 koppies hier het vandag. Ons maak 'n halwe koppie erkies, 'n halwe koppie van hierdie wortelblokkies wat ons gesny het en dit sal vir jou presies die hoeveelheid gee vir 3 van hierdie groot pastaie soos wat aan my linkerkant is. Dan natuurlik, ek het die oond voorverhit op 200 grade Celsius. Ons gaan van die middelkant gebruik maak en dan julle, as ek net nou terugkom, dan pak ons hierdie pastaie aan mekaar in die oond vir 10 tot 15 minute en dan is hy reg vir middag of aandete. Ek sien julle later. Hoi julle en welkom terug aan die kombuis. So intussen wat ek gedoen het is ek het vir ons pannekoek gebak. Nou hierdie is letterlik nou maar my weergawe van 'n pannekoek as jy hom nou so kan stel. Die enigste verskil tussen hierdie en my pannekoek resep is hier is nie karamel essence in nie. Nou, soos julle kan sien, ek het hom aan beide kante gebraai en hierdie is my vulsel van my hoenderpastei. Soos kan julle kan sien, die romerigheid daar's natuurlik die amandelmelk wat ons ingesit het. Daar sy. Nou, hier is die trick. Ons gaan nou net 1 eier breek in 'n koppie. Daar sy. Lekker in 'n groot ontbyt koppie vanoggend. En ons gaan hom net vinnig bietjie klits. Daar. So eenvoudig soos dit. En nou gaan ons begin om hierdie pastei te maak. Ek hou daarvan om altyd julle is welkom ekstra groente natuurlik in te sit. So ons gaan die vulling mooi aan die kant een helfte. Daar sy. En skiep. Soos julle kan sien, ek bly weg van die kante af en daar is 'n rede daarvoor, want dit is waar ons laat die pannekoek dan basies aan mekaar moet plak as ons dan die eier opverf.
Oh, hier een ekie kort so klein bietjie liefde. En dan sit hom daar ook in die hoekie. Dan gaan ons hom letterlik seker maak alles is mooi in. Ons gaan hom toevou en ons gaan hom plat druk. Daar was nou 'n klein stukkie hoender wat dit nou nie die kat gemaak het nie. As jy nie van 'n pastaai met baie vulsel nie, is jy welkom om minder in te sit. En dan gaan ons letterlik net begin om hierdie eiergeel oor te sit. O, ek dribbel so 'n bietjie oor vanoggend. Nou julle sal sien ek het hierdie pannetjie vooraf met kleefsproei voorberei. So ons gooi letterlik net die geel oor, laat hy net oral half bietjie ingaan. En daar ook. O, hy loop oral vanoggend hier op hierdie plaat. En die rede hiervoor is ons wil hê dit moet bros bak. Kyk, natuurlik met 'n pastai, dit gaan oor die krakerige kors. So ons het wel net eierwit gebruik vir die kors en dan sit ons nou hierdie oor met die geel in wat hy nou heeltemal bros bak. Dan wat ons gaan doen is, jy gaan net seker maak oral op die punte is hy mooi plat geseël. En dan is dit so eenvoudig soos ons sit 'n bietjie van die gedroogde tiemie oor. Ek hou daarvan om gewoonlik van my kruie te herhaal, veral as ek dit aan die binnekant van die dis gebruik het. 'N Knippie sout. En natuurlik net so 'n bietjie peper verbyt. En julle hierdie ouetjie gaan in die oond. Hy gaan vir so 10 tot 15 minute. Dan wat jy gaan doen, jy gaan hom uithaal. Jy gaan hom met bietjie olyfolie drizzel. Ek sit altyd net so 'n bietjie van 'n net so 'n dazzle van heuning oor, 'n paar sesamiesaadjies. As jy die sesamsaad te vinnig opsit, dan gaan hy baie donker bak voor die pastai gaar is. En dan as hy uitkom, net so 'n dash paprika. Julle dan tot volgende keer op die donderdagoggend. Ek sien julle weer. Tot volgende week.